Stikkende kerk. Hulle sit in elke ry, elk met 'n eie pyn, stikkend, nes ek, kom hul telkens terug na hierdie plek. Is kerk nie die plek vir heiliges, hulle wat nie stikkend is? Maar ek is self gebreek, onder skande en sonde toegesteek. So, ek staan stikkend, soos hul wat hier sit en wonder terwyl ons bid. Deur my eie pyn verslind, moet ek die stikkendes leer om hul lewe na God te keer. Elke Sondag kom ek stikkend terug, skuldig met my oë na die grond gerig. Ek moet ander lei om hul stryd te wig, maar my eie lewe is sondig ontwrig. Ek besef dat ek net halwe woorde ken, maar ek moet ander help om in geloof te wen. Is ek nie soos Achilles onbeweeglik verwond? Ek staan op heilige grond, moet woorde vind wat by ander weer klink. Woorde wat uit my eie diep versink, wat hoop moet dra vir elkeen wat nou daarna vra. 'n Kerk van stikkendes saam, wat vashou aan Jesus naam. Dis al wat ons het en is. Genade gegee sonder vergis. Ons mag maar stikkend hier staan, want Jesus het ons heiligend voorgegaan.